Welkom by Laerskool Laeveld, waar ons lese, ken hom en leef die kern van ons skoolkultuur weerspieël. By Laerskool Laeveld handhaaf ons gesonde dissipline en fokus ons op die holistiese ontwikkeling van elke individu. Ouers vorm 'n integrale deel van ons opvoedingsspan wat saamwerk om elke leerder te vorm. Ons hoë akademiese standaarde word deur ons bekwame en kundige personeel gehandhaaf. Ons slyp leerders om onsself te handhaaf en om die uitdagings van die toekoms te trotseer. Leerders word aangemoedig om kreatief en innoverend te wees. Ons kleuterskool, bekend as Lollies, is 'n plek waar kinders leer deur te speel. Hier is dit altyd net pret en plesier, terwyl die fondasie gelê word vir hul toekomstige leerhuis. By Lollies fokus ons op die ontwikkeling van sosiale, emosionele en kognitiewe vaardighede deur middel van speelse aktiwiteite en interaksie. Ons omgewing is veilig en ondersteunend, wat dit moontlik maak vir kinders om met selfvertroue en vreugde te leer en te groei. In ons junior en senior fases van graad 1 tot 7 lê ons die grondslag vir elke leerder se akademiese en persoonlike ontwikkeling. Ons fokus op basiese vaardighede in die laer grade. Hierdie fase is van kritieke belang aangesien dit die boustene vir toekomstige leer en sukses lê wat later in die hoër grade uitbrei na kritiese denke en probleemoplossingsvaardighede. Leerders word aangemoedig om onafhanklik en verantwoordelik op te tree terwyl hulle voorberei word vir die oorgang na die hoërskool. Ons kurrikulum is omvattend met 'n sterk klem op akademiese uitnemendheid, die integrasie van tegnologie en die aanleer van lewensvaardighede. Twee keer per week bied ons 'n aktiwiteitsperiode aan waar leerders aktief besig is en die nodige vaardighede van die volgende kwartaal se sport aanleer en versterk. Daar is ook opsies op kultuurgebied om van te kies soos drama, dans en musiek. Verder is daar ook buiteafrigting beskikbaar waarvoor ouers hul kinders kan inskryf. Verskeie sport- en kultuuraktiwiteite verseker 'n gebalanseerde uitkyk op die lewe. Kinders leer om die lewe te geniet en die beste keuses te maak gegrond op Christelike norme en waardes. Laerskool Laeveld is 'n plek waar kinders nog kinders kan wees, veilig en gelukkig. Ons bied 'n holistiese benadering tot ondersteuningsdienste wat verseker dat elke kind optimaal ontwikkel. By Laerskool Laeveld is ons toegewyd aan die beste vir elke leerder. Hier kan jy jou kind met 'n geruste hart laat. Kom beleef die verskil. Ek is Jan Marits en ek is tans hoofseun van Hoërskool Bergvlam. Ek is 'n ou Laevelder en Laeveld het my regtig geleer om die liefde vir sport te hê. Hallo, my naam is Nina van Heerden. Ek is tans onderhoofmeisie by Hoërskool Bergvlam en ek was ook onderhoofmeisie by Laerskool Laeveld. Laerskool Laeveld is die plek waar my hart vir kultuur begin brand het en tot vandag toe nog brand ek nog steeds vir kultuur. Dankie Laeveld. Ek is Jaden King. Ek is hierdie jaar aangewys as 'n BK lid van Hoërskool Nelspruit. Ek was in 2020 'n prefek by Laerskool Laeveld en ek wil net graag hierdie geleentheid deel om vir julle te sê wat Laeveld als vir my beteken het. Laeveld was nie net 'n plek vir my om te leer lees en skryf nie, maar was ook 'n plek om te leer om kreatiewe dinge op te los, kreatiewe maniere op te los en om saam te werk en mense te respekteer en saam leiding te neem. En dit het my gehelp om die persoon te vorm wie ek vandag is en die ook te help om 'n BK lid vandag te word deur daai eienskappe uit te leef wat ek in Laeveld geleer het. Hallo, ek is Larika van der Merwe en is vandag 'n groot voorreg om met julle te praat oor my belewenis van Laerskool Laeveld. Ek het as graad 6 leerling in Laerskool Laeveld ingeloop en was die einde van daardie jaar as hoofmeisie aangekondig vir 2020. Laeveld het 'n absolute veilige hawe vir my gebied en omferming met baie liefde. Ek is nou tans aangewys as die 2024, ofwel gedeelte van 2024 en 2025 grotendeels se onderhoof van sport by Hoërskool Nelspruit. Laeveld is regtig 'n goeie skool en 'n absolute skool van waar hulle wenners kweek en leiers kweek.